Goeiedag en baie welkom by Sin Maak vandag. Sin Maak, die Bybelstudie waar ons saam sin maak oor die skrif, God se wil en wat dit vir ons beteken. Soos wat julle weet, die van julle wat nou al vir 'n geruime tyd saam met ons Bybelstudie doen, sal weet ons is besig met die boek van Romeine. So Romeine is een van daardie briewe wat geskryf is aan 'n gemeente wat Paulus nie self gestig het nie. In Handelinge sien ons hoe daar geskryf staan dat die besoekers van Rome het teruggegaan na die uitstorting van die Heilige Gees. So die gemeente in Rome is gestig nie deur Paulus nie, natuurlik deur die Gees wat mense gelei het om dit te doen. So Paulus was nog nooit by die gemeente in hierdie brief nie. So of hy later nou daar was, waarskynlik, maar hy was nie ten skrywe van die briewe in Rome gewees nie. So, ons lees vanoggend saam Romeine 8 vers 31 tot vers 39 en dan sluit ons ook so af met die hoofstuk vanoggend. So terwyl ons so dan saam is, kom ons lees die Bybel. Ek wil julle aanmoedig om ook julle uit julle eie Bybels uit te lees as julle die 2020 vertaling het. Alternatief enige ander vertaling is ook reg. Daar's nie fout daarmee nie. Ek gebruik net tans die 2020 vertaling. Goed. Wat sal ons dan hiervan sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat selfs sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom ter wille van ons almal oorgelewer het, sal hy nie ook saam met hom alles aan ons skenk nie? Wie sal die uitverkorenes van God aankla? God is die een wat vryspreek. Wie sal ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf. Nog meer. Dit is hy wat opgewek is, wat ook aan die regterhand van God sit en wat ook vir ons intree. Wat sal ons van die liefde van Christus skei? Swaar kry of benoudheid, of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of 'n swaard? Soos daar geskrywe staan, terwille van U word ons die hele tyd aan die dood uitgelewer, word ons so slagskape behandel. Maar in alles is ons selfs meer as oorwinnaars deur hom wat sy liefde aan ons bewys het. Ek is immers daarvan oortuig dat geen dood of lewe, of engele of magte, of teenwoordig of toekomstige gebeure, of kragte, of hoogte, of diepte, of enigiets anders in die skepping ons kan skei van God se liefde, wat daar in Christus Jesus ons Here is. Dis 'n kort stukkie, maar dit is 'n baie kragtige stukkie. So, wanneer ons nou na hierdie teks kyk, daar's een belangrike woord wat ons nou regtig baie mooi oor moet praat, is hierso waar Paulus sê, meer as oorwinnaars. En ek dink dit is ook die groot kern van hierdie 9 verse. Ons is meer as oorwinnaars hoe deur Christus Jesus, maar meer daaroor 'n bietjie later. Goed. Wat sal ons dan nou van hierdie dinge sê? Wanneer Paulus dit sê, dan verwys hy na alles wat vooraf gegaan het. So al die hoofstukke wat boontoe is, alles wat ons nou tot dusver gelees het, dit is wat is ons gevolgtrekke dan hiervan. En Paulus som dit so mooi op wanneer hy dan sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hoekom? Want God het sy eie seun vir ons nie gespaar nie. So dit beteken dat as God dit doen met sy eie seun, hoeveel te meer sal hy dan nie vir ons help en ondersteun, daar wees vir ons, want ons is deel van hom deur Christus. Maar Christus is ter wille van ons almal oorgelewer. Sal hy nie ook saam met hom alles aan ons skenk nie? So hierso in hierdie eerste paar verse sien ons, of die eerste paar stellings, sien ons dat Paulus gebruik sy tipiese gesprekstyl. Hy vra 'n vraag en dan antwoord hy dit weer. So dis vra op vra op vra. So Paulus doen dit sodat dit ook 'n gedagte prikkel by die leser, om te sê, okay, maar ek kan die antwoord, en dan gee Paulus die antwoord in 'n geval. Maar nou sien ons ook iets hierso, hy vra, wat maak ons hiervan? En dan antwoord hy ook met 'n vraag. En dan na dit maak hy 'n stelling, en dan sê hy nou hierso, wat selfs sy eie seun nie gespaar het nie, ensovoorts, tot aan die einde van die vers. Maar dan weer, die laaste deel van hierdie vers, is waar hy weer 'n vraag vra. So Paulus probeer by die mense tuis bring, dat daarso is julle moet dink daaroor, dink 'n bietjie mooi oor wat die evangelie inhou, wat beteken die evangelie vir ons. Wie sal die uitverkorenes van God aankla? So niemand kan ons aankla as God ons vrygespreek het nie. Want ons sê dat God is
die een wat sal oordeel, maar toe stuur hy vir Jesus Christus, sodat ons skoon kan wees voor hom. Want onthou, sonde kan nie voor God wees nie. En wanneer Christus ons skoon gewas het met sy bloed, wanneer ons sondes vergewe is, staan ons skoon voor God. En dan kan niemand en niks ons aankla nie. So dieselfde met in ons eie lewe, as ons byvoorbeeld 'n fout gemaak het, of ons het 'n situasie gehad in ons verlede, wat nie mooi was nie, wat regtig 'n slegte situasie was, of slegte gewoontes, of seksuele voorkeure, of wat ook al. Niks kan ons aankla as God ons daarvan kwytgeskeld het nie, as hy ons uitgekies het om die sonde wat daar was, as ons dit bely het, dan kan niks ons aankla nie, want God het ons vrygespreek. En dit getuig ook van die uitverkore kinders van God. Nou gaan Paulus verder en dan sê hy, wie sal ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer nog, so daar is dit belangrik. Hy het gesterf, dit is feite, maar Paulus plaas die klem om te bevestig dat dit wel gebeur het, dit is so, maar hy is ook opgewek en hy sit aan die regterhand van God. Wanneer Paulus hierdie verwys, wil hy beklemtoon Christus se mag en majesteit. Mag en majesteit, sy gesag oor alles. Wat sal ons van die liefde van Christus skei? Nou maak Paulus weer 'n stelling en hy vra dit. En dan gee hy nou voorbeelde van, wat sou hy nou sê, swaar kry of benoudheid, so daai angstigheid, of 'n tekort te hê, of situasies wat verander, vervolging waar jy doodgemaak word vir jou geloof, honger natuurlik die fisiese, naaktheid, tekort aan klere, beskerming ensovoorts, gevaar of swaard, dit kan saam geklassifiseer word, so gevaar is ook dan nou mense wat uit is om te vervolg. En dan die swaard is dan uiteindelik ook die vervolging, maar ook oorloë ensovoorts. OK, soos daar geskrywe staan, terwille van u word ons die heeltyd aan die dood uitgelewer, word ons soos slagskape behandel. So, hierdie is so 'n mooi stelling om te bevestig dat ons van God af is. Ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. So, wanneer Paulus hierdie stelling maak, dan herinner hy ons ook daaraan dat ons gaan mishandel word, ons gaan swaar tye kry, ons gaan beproewing deurgaan, ons gaan verdruk word, want ons sê ons is Christene. Ons is dan nou die wat onder God gaan, onder God se leiding leef, en ons lewe daar volgens inrig. Maar hierdie sondige wêreld waarbinne ons is, wil dit nie hê nie. En daarom sal ons altyd onderdruk word as gevolg van die waarheid wat ons probeer verkondig, en die waarheid wat ons uitleef in ons eie lewens. So dit is so belangrik dat ons dan as Christene vas staan, selfs al weet ons, daar kom swaar tye, ons is slagskape soos wat ons behandel word. En dan maak Paulus hierdie stelling, maar in alles is ons meer as oorwinnaars deur sy liefde wat hy aan ons bewys het. Volgens my is hierdie die hooffokus in hierdie teks, in hierdie hele teks wat ons nou saam gelees het, sal vers 37 my fokus wees. Hoekom? Want meer as oorwinnaars. In Afrikaans het ons nie regtig 'n woord wat die oorspronklike Grieks regtig baie mooi oorgee nie. Maar wat ons kan dit vertaal as is super. Net oor die wedstreep kom nie. Dit is jy is so ver oor die wedstreep, so ver voor jou teenstanders. Dis nie eers waar nie. Meer as oorwinnaars. Ons het nie 'n mooi woord om dit oor te vertaal nie, en dis hoekom ons sê meer as oorwinnaars. Jy's nie net 'n oorwinnaar nie, maar jy's meer as dit. En dit is baie keer waar goeders ook 'n bietjie verlore raak van die oorspronklike briewe, waar daar daadwerklik 'n dieper en 'n mooier betekenis is wat ons nie altyd kan verwoord in ons eie taal nie. Maar hierdie verduidelik soveel mooier. Ons is meer as oorwinnaars deur hom wat sy liefde aan ons bewys het. Hoe het hy natuurlik sy liefde aan ons bewys? Deur die kruis. Ek is immers daarvan oortuig. Nou maak Paulus hierdie stelling om te sê, ek is daarvan oortuig. Ek is oortuig. So hy wil nou sy persoonlike oortuiging aan die mense tuisbring, dat geen dood of lewe, natuurlik soos die dooies en die lewendig, geen engele of magte, hulle word altyd bymekaar geplaas. Ons sien dit ook in die Ou Testament. So die
die hemelwesens, of teenwoordige dinge of toekomstige dinge, gebeure, of kragte of hoogte, diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van God se liefde skei, wat deur Christus Jesus aan ons Here is nie. So, niks van hierdie dinge kan ons skei van die liefde van Christus nie, van God nie. Nie diepte nie, nie hoogte nie, niks nie. En daarom kan ons ook berus en rustig wees in die wete dat die Here ons wel beskerm en bewaar, soos wat hy ons liefhet en vir ons bewys het deur die kruis. In hierdie deel is dit belangrik dat ons herinner word dat ons is meer as oorwinnaars. Meer as net oorwin bietjie. Ons is soveel van oorwinnaars dat ons die ewige lewe gekry het. Dat die toekomstige dinge veel beter is as die teenwoordige dinge. Want daar is ons baie keer dinge waar ons ly, situasies waar ons ly en probleme het en swaar kry en swaar trek. Maar dit is niks in vergelyking met die heerlikheid wat kom wanneer ons saam met God uiteindelik in die ewige lewe sal wees. Ek hoop hierdie deel van Romeine het vir jou sin gemaak. Tot volgende keer. Totsiens.